Wat betekent, hij komt red ons. Die Amplified sê, please save us. Asseblief red ons. Van hierdie Romeinse Rijk. En Jesus kom. En hy het een paar keer hy stad in en uit gegaan. Maar op hierdie specifieke dag, ons noem het Goeie Vrijdag, ek kan jou verseker, daar was niks goeds vir Jesus op Goeie Vrijdag nie. Want hy het een ween in sy hart gehad, hy het een hartseer, gesnik soos hy gehuil het, want die mense sien nie, en hulle verstaan nie, en hulle hoor nie. Hulle probeer Jesus, toe hy inkom, in boks. My vraag vanochtend is, hoe groot boks het jy? Waarin jy die Here plaas? Here, as u vir my daardie man gee, dan sal het met my beter gaan, en as hy net met my wil trou. Kerk, ek wil 'n paar radikale goed vanochtend sê, en as ek jou gedagte uitdaag vanochtend, en jy stem dalk nie saam nie, dan kan jy net van jou vrou stamp en sê, ek het jou gesê, ons moes Centurion se lewende woord toe gegaan het. Ek loop van ons mense raak hier, wat laas paar sonna terug by Centurion was, en sê, wat maak julle in Centurion? Nee, ons gelidwekie kom kyk wat hier aangaan, en vanochtend loop ek hulle hier raak, dan sê ek, ja, julle het gedink, nee wil preek vanochtend hier, ne? Nou kry jy my weer. Jy gaan nie wegkom van my, Jaffie. Hoe groot boks het jy, waarin jy die Here boks? Misschien het jy vanochtend en jy sê, wel ek het net een kleiner boksie. Ek vertrou die Here net vir dit, jy sien, want ons het een valse verwachting van die Here. Here, as ek my hart vir u gee, dan sal dit alles met my gebeur. En mense proklameer dit en sê dit, en misschien het jy vanochtend ook een kleiner eniekie. Nou weet ek, jy sit en denk, nou hoe klein kan hy word? Tada! Hoe groot verwachting plaas jy op die Here? Wat is vanochtend in jou boksie? In jou wandel met die Here? Hoe groot is jou begeerte vandag na die Here? En hierdie boodskap kan jy eindelijk twee kante toe omgooi, want jy sien hoe kleiner dit word, mag dalk beter wees as hoe groter, want jy het een sekere verwachting, soos die Jode, wat verwacht het dat Jesus gaan dit kom doen, en Jesus het nie gekom om in jou boksie te pas nie. Weet jy hoeveel jong mense val terug in geloof, omdat hulle hierdie expectation, hierdie verwachting gehad het, en hulle gaan van Hosanna na kruisigom. Mag jy vanochtend op 'n plek in jou hart wees, Here, as jy my donkie nodig het, maar Vader, ek bring my verwachting, wat ook al jou verwachting is vanochtend, Here, ek bring het na u toe, en Here, mag my verwachting in lijn wees met wat u kom doen het. Jy sê, wat ons met ons mense leer, ons moet die kerk leer, dat Jesus het primair gekom, of kom ek sê eers, Jesus het nie primair gekom, om jou te red van die ewige hel nie. Ja, dit is so, dat Jesus het gesterf, en dat die offer wat hy gebring het, red my van die ewige hel. Maar totdat ek doodgaan, is daar een lewensstyl, wat Jesus kom demonstreer het. Die konings in die Bybel, Saul, het een sekere karakter geopenbaar, wat die volk geleer het. Van Saul af na David toe. Jy kan deur al die konings gaan, en jy sien een sekere karakter eienskap, wat ek vandag nog in mense se harte sien, wat 'n koning soek, en net nie 'n koning soos Jesus nie, want Jesus pas nie in my boksie nie. Ek het 'n dinamiese jong mens daar in Centurion, wat baie jare terug so by matriek was, briljante seun, in wiskunde, en hy's 'n briljante ouetjie, en hy het net vir my gesê, weet jy wat, Fanie, die Here pas nie in my boksie in nie. En ek het daai dag vir hom gesê, prys die Here, hy pas nie in jou boksie in nie. Moenie God in boks nie. Jy kan vanochtend 'n groot boks hier en sê, dis my verwachting. Jy is bezig om die Here in te boks. Hy het primair gekom, op Goeie Vrydag, gekruisig, opgestaan uit die doodheid, primair,
om 'n liefdevolle vader hart van God te kom demonstreer. En omdat hy die Here se hart kom demonstreer het, dit was sy doodsvonnis. Dit was sy vonnis geweest, want hulle bring 'n vrou na hom toe en hulle gooi die vrou neer voor hom wat in egbreek betrap was. En Jesus is nie in die fariseers se boksie nie. Hy is nie in hulle tradisie nie, hy is nie in hulle kultuur nie. En hy sê vir die vrou, gaan heen en sondag nie weer nie. Hy genees op die Sabbat, want in die Sabbat mag jy nie werk doen nie, want jy is in 'n boksie. En hy breek al die reëls, hy breek al die tradisies, om 'n vaderhart van God te kom demonstreer. En ek glo dit was sy doodsvonnis gewees. Nie oor wat hy gesê het en oor dit wat hy gedoen het, oor dat hy kom wys het wie die erekoning is. En my vraag vanoggend is, is die Here die erekoning in jou lewe? Hoe weet jy of hy die erekoning is in jou lewe, wanneer jy dalk deur 'n moeilike situasie gaan, wanneer jy dalk iets gaan wat Jesus nie in jou boksie pas nie, is jou hart nog steeds by hom? Here, as u vir my dit doen en dat doen, dan sal ek u dien. Wat as die Here dit nie kom doen nie? Wat as die Here nie homself onderwerp aan jou nie? Wat as jy vanoggend nie die Here koning is nie? Jy sien, want ons wil optree, it's all about me. David gaan so ver om egbreek te pleeg, om sy behoefte te vervul. Nou, hy het goeie eienskappe en swak eienskappe gehad, maar die volk het geleer die goed en die sleg, en dis hoe hulle Jesus beoordeel het. Dis hoe hulle Jesus veroordeel het. David pleeg egbreek. David pleeg moord. Maar toch was David een man na Godse hart. Want David het vinnig van sy troontjie afgeklim, toe die profeet by hom kom en vir hom 'n hele story vertel en 'n verhaal vertel, en hierdie profeet eintlik besig is om vir David op die plek te bring by repentance. Al die konings, Salomo, al die konings, in hulle verkeerd wat hulle gedoen het, het die Here elke keer iemand gestuur om hulle te konfronteer. Die Here stuur 'n konfrontasie na elkeen van hierdie konings toe. Van hierdie konings het gerepent en gesê, Here, ek is jammer, en die Here maak hulle 'n man na God se hart. Maar van hierdie konings, jy kan hulle gaan lees, gaan doen 'n studie oor hulle. Een van die konings sê baie duidelik, ek sal God en sy gebod nie dien nie. En hy was gekonfronteer. Kerk, die Here is die heeltyd besig om my en jou te konfronteer. Die woord sê dat die Heilige Gees is hier om jou te konfronteer. Die Here is so lief vir jou, by woord en aksie leer ons dit. Die Here is vir jou lief soos jy is, kom soos jy is. Maar die Here is vir jou te lief om jou te los, soos jy is. Jy sien, in daardie soos jy is 'n moeilike gedeelte, want nou moet jy 'n lewenstyl aanleer, jy moet 'n wandel met God hê, wat die Here jou kom uitdaag. Jy praat nie so met jou vrou nie, jy praat nie so met jou kinders nie, jy tree nie so op in jou besigheid nie. En daardie gedeelte is waar die meeste mense van Hosanna gaan na kruisig hom. Ek wil met God en sy gebod niks te doen hê nie. Want ek is deur hierdie slegte egskeiding, of ek is deur hierdie dood, ek is in hierdie dal van doodskade gewees, ek is in hierdie finansiële verknossing, en die Here het nie vir my deurgekom nie. Moenie God in 'n godsdienstige boksie sit nie. Dit het die Jode baie duur te staan gekom. Ek en jy is vanoggend hier, en ons hoor die evangelie,
Ons woord, weet wat die woord van die Here kom en sê. Wil jy met saam met my blaai na Matteus hoofstuk 27 toe. En het raak beter, so raak rustig. Ek ervaar dat die gees van die Here mense bedien vanoggend en dat die Here jou kom aanraak. Matteus hoofstuk 27. Ek wil praat oor die begrafnis van Jesus hier in vers 57. En toe dit aand geword het, is my so mooi om te hoor hoe mense Bybels blaai. Ek moet nie laat hierdie ding veroorsaak, dat jy nie jou Bybel bestudeer en die Bybel leer nie. Ons shut down hierdie rekenaarprogram nou en gaan huis toe, maar jou Bybel gaan saam met jou huis toe. En is die woord van die Here wat in jou hart moet wees. Ek weet party het op hulle telefone en party scroll op hulle iPads en wat ook al. Maar ek hou van die geluid. Blaai gewoon na Genesis toe. Almal blaai gewoon na Genesis toe. Nee, ek speel. Is net mooi om te hoor hoe die mense Bybels blaai. Matteus hoofstuk 27 vers 57. En toe dit aand geword het, het daar 'n ryk man. Jy sien, daar is 'n ryk man wat die Here wil gebruik. Die Here gebruik ryk en arm, hy gebruik 'n donkie en 'n reusiesperd. Die Here kan enige iemand gebruik. Het hy gekom met die naam van Josef, en hierdie is nie Jesus se pa gewees, Josef nie, wat self ook 'n disipel van Jesus was. Toe nie net die 12 disipels wat daar was nie. Het julle geweet dat daar was fariseers en skrifgeleerdes, wat nie almal Jesus in die boksie wou sit nie. Daar was disipels gewees, wat uit die fariseers uitgekom het, en uit die skrifgeleerdes uitgekom het, en gehoor het wat die fariseers vra, en hulle Jesus uithaal, en van hierdie ouens het daar gesit en gesê, maar ons stem nie met alles saam, wat julle met Jesus wil doen nie, Josef was een van hulle, hy het net nie publiek gegaan nie, want hy was bang gewees, dat hulle gaan hom ook doodmaak, en hulle gaan hom ook kruisig, maar hier kom Josef, wat ook een disipel van Jesus was, en hy is nie een van die 12 nie, hy het na Pilatus gegaan, en die lichaam van Jesus gevra. Toe beveel Pilatus, dat die lichaam afgegee moes word, en Josef het die lichaam geneem, en dit met skoon linne toegedraai, en dit in sy nieuwe graf gelê. Nou hier is 'n hele preek op sy eie. Elke persoon in die Bybelse tyd, wat status gehad het, 'n koning was, het uit die rots uitgekap gehad, klare graf, waar hy begrawe gaan word. Koning David het sy graf gehad, paid for, voordat hy dood was. As Jesus dan die koning was, hoekom het hy nie 'n graf gehad nie? Want hy het nie 'n graf nodig nie. Hy wil net 'n graf leen. Kerk, jy moet vanoggend dit verstaan, Jesus leen 'n graf, hy besit nie een nie, sy hele preek op sy eie, en wat ook die gebruik was in hierdie tyd, in hierdie kultuur, dat, wanneer iemand ter dood veroordeel was, en hy gekruisig was, want dis die manier hoe hulle mense tereggestel het, een van die maniere, en Jesus was tereggestel, hy was veroordeel gewees, was die gebruik gewees, dat hulle aan hierdie kruishout hang, en wanneer hulle dood is, party van die mense met respek gesê, hang daar as 'n publieke getuienis van enige iemand wat teen die koning gaan, dis wat met jou sal gebeur. Party van hulle hang daar vir dae. Party van hulle hang daar en vergaan op hierdie kruis. En dan word hulle afgehaal, die oorblyfsels. En buite die stad op 'n ashoop gegooi. Jy het nie 'n begrafnis gekry nie. Jy het nie 'n eervolle, statusvolle begrafnis gekry nie. Jy was ter dood veroordeel, jy is gevonnis, en jy word op 'n ashoop gegooi buitekant Jerusalem. En wanneer die wind verkeerd waai, daar sal 'n geween en 'n geknars van tande wees. Dis waar die wilde diere hierdie liggaam uit mekaar uit kom skeer, daai ashoop verwys na die hel. Dit is nie net geween in knars van tande in die ewige hel nie, dis 'n fisiese plek gewees, ek weet nie of jy geweet het nie.
En Josef kom en breek die traditie en uit die boksie uit en gaan naar Pilatus toe, wat hom gevonnis het, en gaan en vraag vir hom, publicly nou, Pilatus, kan ek die lichaam kry? As Josef dit nie gedoen het nie, as die donkie nie daar was nie, as die eienaar die donkie nie laat gaan het nie, as Josef nie gegaan het nie, hy en nog iemand, baie bekend, wat jy dalk nog nie geweet het nie, hy die lichaam in linne toegedraai en in die graf gelê, wat by die rots uitgekap het, en nadat hy vers 60 een groot steen teen die opening van die graf gerol het, het hy weggegaan, en julle ken die julle verhaal, vers 63, en sê, my Heer, ons herinner ons, hier kom die fariseers na Pilatus toe nou, en hulle kom herinner hulle self, dat hierdie man wat nou begrawe word hier, het gesê, hy gaan na 3 dae opstaan. Jy sê, maar die fariseers en die skrifgeleerdes was meer bekommerd oor wat in die volgende 3 dae gaan gebeur, as Jesus het 33 jaar op die aarde. Want as hy die dood uit opstaan, is hulle in groot moeilikheid. En dis ook die Bybel hier kom in 63 en sê, my Heer, ons herinner ons dat die verleier, verwys na Jesus, dat die verleier, toe hy in die lewe was, gesê het, oor 3 dae staan ek op, gee dan nou bevel dat die graf verseker word, en dat die derde dag toe, tot die derde dag toe, dat sy disciples nie miskien in die nacht kom, en hom steel, en vir die volk sê, hy het opgestaan uit die dood nie. En die laaste dwaling, weer mooi, die laaste dwaling sal erger wees as die eerste een. Wat is die eerste dwaling? Jesus is die Seun van God, en hy loop op die aarde rond, en hy demonstreer die hart van die Vader. Dit is die eerste dwaling, volgens die fariseers. En hierdie fariseers en skrifgeleerdes, en hulle sê vir Pontius, hulle kom hier na die koning toe en sê, die tweede dwaling is erger as die eerste een. Ek en jy weet, kerk, dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, en dat hy lewe. Ek wil hê met, terwille van tyd kan ek nie alles lees nie, maar ek wil hê met saam met my blaai na Johannes hoofstuk 19 toe. Net aan, Matteus, Markus, Lukas, hier kom Johannes in hoofstuk 19, dieselfde gedeelte, dieselfde type verhaal, vers 38, en na hierdie dinge het Josef, wat een disipel van Jesus was, en onderstreep in jou Bybel hierdie, maar in die geheim. Jy sê, hy was een disipel, dus hoekom ons om nie van hom lees as een disipel nie, want in Jesus' lewe was, het hy dop gehou wat Jesus gesê het. Hy het gesien hoe die fariseers en skrifgeleerdes opgetree het, en hy was in die geheim. Uit die vrees vir die jode, vir Pilatus gevra, dat hy die lichaam van Jesus moes wegneem, en Pilatus het toegelaat. Hy het toegegaan en die lichaam van Jesus weggeneem, en hier kom die tweede persoon uit in vers 39, en Nicodemus, wat die eerste maal in die nacht na Jesus gegaan het. Blaai net een paar bladsykies terug na Johannes hoofstuk 3, dan wys ek vir jou hierdie Nicodemus. Jy sê, want Nicodemus was een faris, hy was een skrifgeleerde, hoofstuk 3 vers 1, en daar was een man uit die fariseers met die naam van Nicodemus, een owerstes van die jode, hy het in die nacht na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet, jy sien, hier is een ons weet, hier is een groep manne wat geweet het, dat Jesus die Seun van God was, alhoewel hy een fariseer en een skrifgeleerde was, het hy in die geheim in die nacht na Jesus toe gekom. Ek is in my hart oortuig dat daar was een groepie manne, wat daar gesit het en gepraat het en gesê het, ek dink nie die fariseers is reg nie, ek dink nie die skrifgeleerdes is reg nie, ons dink Jesus is die Seun van God. Nicodemus, gaan praat jy met hom? Gaan jy? Nee, ek gaan nie gaan. Gaan jy? En hulle ching chong chang. Dit is my story, ek kan hom vertel soos ek wil. En die looikie val op Nicodemus, en hy het in die nacht gegaan. Oh, vang iemand dit nou eers. Hy het in die nacht gegaan, en hy het gesê, ons weet, dat hy een leraar is, wat van God gekom het. Nicodemus het geweet, Josef het geweet, hier is manne wat geweet het, want niemand kan hierdie tekens doen wat hy doen, as God nie met hom is nie.
En nog voor Nicodemus sy vraag vra, antwoord Jesus die vraag. Want Jesus antwoord nie dit wat Nicodemus hier sê nie. Ons weet dat hy die seun van, ons weet dat hy gekom het. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Want dis die vraag wat in Nicodemus se hart was. Dis die vraag wat in hierdie ander boere, hierdie ander jode se hart was. Here, is u die seun van God? Here, ons sien hierdie tekens. Ons herken dit. En ons weet, die vraag is vanoggend, weet jy dat hy die Here is? Weet jy dat hy die Ere Koning is? Het jy 'n leefstyl van 'n liefdevolle vaderhart van God in jou huwelik, in jou besigheid, in jou handel en wandel, by jou werkplek? Die manier hoe jy met jou kinders is, die manier hoe jou kinders met jou is, is die Here die Ere Koning? Of het jy 'n valse konsep van wie die Here is? Het jy oor jare die Here ingeboks en die Here in jou boksie kom indruk? Ek begin afsluit Johannes hoofstuk 3. Jesus kom hier en hy deel met Nicodemus. En het gaan vir my so mooi hier, jy kan vers 10, en Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israel, en jy weet hierdie dinge nie. Jy weet nie, jy moet weergebore word nie, Nicodemus. Hoekom kom jy in die nacht na my toe? Hoekom kom jy in die geheim na my toe? En nog voor jy jou vraag, vra antwoord ek jou vraag. Jy moet weergebore word, en jy is 'n leraar, vers 10, en jy weet hierdie dinge nie. Kerk, weet jy dit vanoggend? Weet jy dat jy weergebore moet word? Voorwaar ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet, en jy kan self 'n gedeelte verder gaan lees, vers 15, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Elkeen wat in die Here glo, want so lief, in 'n bekende EE3 versie, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê, want God het sy seun in die wêreld gestuur, vers 17, nie om die wêreld te veroordeel nie. Dis nie God se hart, om die wêreld te veroordeel nie. Hoekom veroordeel ek en jy mense? Hoekom oordeel ons oor mense se lewens en ons felle opinie? Want hulle pas nie in jou boksie in nie. Toe ek my hart vir die Here gegee het, as 'n jong seun het ek my hart vir die Here gegee, en die mense was bly dat ek my hart vir die Here gee, en hulle het ook 'n Hosanna gehad, tot ek die Here begin volg het, en ek wil gedoop word. En mense my begin uitstoot het, moet jy so radikaal wees, Fanie? Moet jy so ernstig wees? Ja, this is a matter of life and death. My missie in die lewe is om mense uit hulle boksies uit te kry en by 'n liefdevolle vader hart van God te gaan sit. Here, wat is u hart vir my kinders? Wat is u hart vir my lewe, vir my bediening? En die laaste gedeelte sê hier, maar die wêreld het, hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, vers 17, want God het sy seun in die wêreld gestuur, noem die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel. Die aanbiddingspan kan vir my opkom. As Nicodemus en Josef nie die liggaam gaan haal het nie, jy kan self Matteus hoofstuk 28 gaan lees, waar die opstanding gebeur, waar Jesus se liggaam in hierdie graf wat hy net geleen het, hy leen hierdie graf, want hy het nie hierdie graf vir lank nodig nie. I just need this grave for 3 days. Dan kan jy jou graf terugkry, Josef. 'N graf is vir die dooies. Ek leen hom net. Dit is net tydelik. Maar in ons koppie, in ons boksies, het ons Jesus kom inperk. En jy kan gaan lees in hoofstuk 28. Kom Jesus, en hy was begrawe daar, en hy was geseel gewees, want die fariseers was bekommerd oor die tweede dwaling, eerder as die eerste een, want as die tweede ene gebeur, is hulle in groot moeilikheid. En Jesus staan op 'n Vrydag soos hierdie, 2000 jaar terug, uit die doodheid. En toe die wagte dit sien, toe hardklop hulle na die owerstes toe, toe hardklop hulle na die mense toe, na die,
naar die hoof van die fariseers toe en sê wat het gebeur. En die Bijbel sê, hierdie fariseers, hierdie leiers, bied vir hierdie wagte geld aan. Waar jou hart is, sal jou skat wees. Waar jou skat is, sal jou hart wees. Bied vir hulle geld aan om te sê dat Jesus nie die dood het opgestaan het nie, maar dat sy disciples hom kom steel het in die nacht en sy lichaam weggevat het. Sê dit vir die mense en ons sal jou baie betaal. And so they did. En die Bijbel sê, en daar die roemer is tot vandag toe versprei onder die jode. Leef jy, glo jy, een roemer, een dwaling, of glo jy dat die woord van God is? Het jy een oortuiging in jou hart? Soos Nicodemus antwoord, ons weet dat jy die Here is. Weet jy dit vanochtend? Is jou levensstijl in een boksie? Of het jy levensstijl om vryspraak, mense te vergewe, vir mense te sê, gaan jy en ek vergewe jou, gaan jy en sondag nie weer nie. Ek weet jy het van my geskinner, en ek weet jy het hierdie groot story van my versprei, maar ek kies om hierdie groot story klein te maak. Of gooi jy petrol op hierdie vierkie, en steek jy een groter veld aan die brand. Of het jy een vaderhart van God, wat die Ere Koning is, wat vanochtend in jou leven is. Kom ons sluit ons oor. Terwyl jy daar sit, ek gaan jy nie vraag om op te staan nie, ek gaan jy nie vraag om voor en toe te kom nie. Ek wil jy met vir een oomblik net, in een laaste oomblik, van hierdie paasnaweek, van vrijdag af, die Here het jou donkie nodig, na vanochtend, ek weet, dat hy lewe, en dat hy die Ere Koning is. Sy vanochtend wil bely, dat Jesus die Seun van God is, en jy het dat nog nooit voorheen gedoen nie, dan lei ek jou nou in een gebed, net al waar jy sit, bid jy net hierdie gebed achter my aan, jy sê net, Here, ek kom na u toe, net soos wat ek is. Here, ek weet dat u my lief het, soos ek is, maar u het gesterf, en u het my meer lief, en daarom wil u my kom verander, en die hart van een liefdevolle vader kom openbaar. Ek gee my leven vandag vir u. Ek verklaar vandag, dat u die Ere Koning is. Dankie Jesus, dat u net een graf geleen het, omdat u geweet het, daar is een opstanding. Dankie dat u vir my gesterf het en dat u uit die doodheid opgestaan het. Ek eer u daarvoor. Kom in my lewe, Here, en wees die Here van my lewe. In Jesus naam. Praat net so in die laaste oomblik met die Here in hierdie atmosfeer, in hierdie omgewing, wat jy net kom en sê, Here, ek gee my alles op die altaar. Ek haal u uit my boksie uit. Kom wees die Here van die leerskare vir my lewe. Dankie Vader, dat u elke stil gebed hoor, en Here ons op hierdie opstandingssondag een nieuwe commitment kom maak. Here, ons wil nie meer in die geheim u dien nie. Ons wil soos Josef na die dood van Jesus a boldness hê om na die owerhede toe te gaan en te vra vir die liggaam.
Ek vra vanoggend, Here, vir hierdie gemeente en vir elke persoon hier, vir daardie eienaarskap, vir daardie hart, U het ons nodig in hierdie stad, in hierdie land, in ons omgeving, om te weet dat Jesus die Here is. Ek eer U vir elke persoon wat vanoggend gebid het, om U in hulle harte in te nooi. Ons eer U daarvoor, in Jesus naam. Amen. En amen. Ons gaan hierdie diens afsluit. Ek gaan vra dat ons saam staan en sing Majesty. As jy die woorde ken, sluit jou oë en dan bid die Here net so vir 'n laaste oomblik, soos wat Alida al ons lei in hierdie lied. Dankie, Alida.